kan alles doen. Halleluja. Is jy bly vanmorgen, mense? Is jy vry vanmorgen? Samuel sit vir ons net daai lig aan daai kant aan, baie dankie. Hy verlos my, hy maak my vry. As jy vanmorgen verlos is, jylle lyk soos verlos is, jylle lyk prachtig. Al die moeders, ek wil inskakel by wat Tinus gesê het, ons het groot waardering. Jy kan een moeder beskryf net met een woord. Jy spel om liefde. Een ander, die spel van moeder is liefde. Een moeder is liefde. Een moeder is dit in die huis, wat harmonie bring, wat eenheid bring, wat vrede bring, wat kalmte bring. Een moeder is die een wat warmte bring. Een moeder is die een wat, nou kan jy kyk moeder, as jy dit nie doen nie, gaan werk een bykie aan jou. Jy moet in een ene harmonie bring waar jy is as moeder. Jy moet saamvoeg in een huis. Die belangrikheid van een moeder is groot. Ons wil met groot erkenning sê aan elke moeder, aan my vrou wil ek vandag vir hierdie gemeente sê, vir al die jare in die bediening, weet, ek het die kind al 46 jaar, ek wil met Ad van die kerk praat, as ek daar boe kom, ou David, ek wil vir hom sê, heerlijkheid, hy sal moet inbetaal nou, hy het daar maar 18 jaar gehad, en ek het daar nou al 46, nou, dit is een lang tydperk, jy weet, maar, dank God, iemand vraag my, hoe oud is ek, sê ek nie, ek is nou 54, ek trek die wet af, ons trek net die wet af, dan is het, so as die Heere jou sien, en jy is gelukkig vanmorgen, en jy die Heere nodig, is jy op die rechte plek. As jy nie weet, hoekom jy hier is nie, dat ek jou recht help, God gaan jou sien. Ek het die woord, ek het die boodskap, en hier gaan dinge plaas van vanmorgen. Hierdie is herlevingsdienst, amen. Ek glo aan die laaste dag gaan God sy gees uitstort op alle vlees. Ek wil hê, jy moet reg sit, jy moet lewe hê, jy moet 'n verwagting hê, jy moet 'n opgewondenheid hê, en as jy een langs jou nie aan die brand is, dan vat jy hom na hartlieb jy soms slag met hom dwars deur die kerk. Hartlieb met hom so al om die banke, tot hy aan die brand is. Amen. Willem daar sê, ja, het lyk vir my, dis reg. Monika het laat besluit, jy is die eerste om jy te hartloop. Laat sê, die hartloop, laat ons sien. Prachtig, dat daar een heerlijkheid van God in ons harte. Mense, ek vraag, dis die laaste uur, die Here. Weet jy, in die week, Wilma is hier, doet ons haar moeder begrawe. Maar weet jy wat? God is ook vanmorgen hier. Sy is in die hemel. Wil jy hulle hier voor, as familie, sy vroukie, lief ons is allemaal vir haar, maar sy is in die hemel. Rita is daar. Hy witbankers, volle sterkte, prijs God, hulle is hier. Prijs Lucas, familie, is lekker om julle hier te, is lekker om die Here te loof, lekker om elkeen hier te, tot daar van Primrose, prachtig, jy is vanmorgen hier vir 'n wonderwerk, vat net so aan jouself, en sê ek is 'n geseende. Sê dit bietjie harder, sê dit weer, jy moet dit sê, laat die duivel het hoor, en as jy by die huis kom, nou doen jy dit weer, dat hy gebackslide man en vrou dit hoor, en dat elkeen dit hoor, dat hulle weet, jy is een geseende van die Here. En as jy pyn het, Oskalie het vanmorgen sommer baie beter gelyk, hy het nou afspraakie, maar ons, hy het sommer baie, hy het sê vir my, van over 3 dae, die pyn is al, sy stil. Nou ja, God gedoen een wonderwerk, God kan alles doen, by die Here is niks onmoontlik, maar jy is vanmorgen hier, en ek wil vanmorgen net sê, dank God, ons gaan aan die nadienst, gaan ons een beetje tyd spandeer, dan gaan hulle vir die moeders, hulle het vir hulle allemaal heerlijke voorsiening gemaakt, toe sê ek my net nie nou gee nie, dan eet hulle terwijl ek preek, so kom ons wacht maar tot na die dienst, maar dank God vir moeders, ons het groot waardering, amen, kom ons bestorm die troon van genade, Vader, ek kom in die naam van Jesus, kostbaar, is die naam,
die enigste naam waardeur ons gered kan word. Boeddha het nie 'n seun wat gesterf en opgestaan het nie. Mohammed het nie opgestaan nie. Nee, daar's net een wat opgestaan het. Sy naam is Jesus. Hy's die prins van glorie. Hy's die blydskap, hy's die eerste en die laaste. Hy's die spoedig komende koninge. Hy's die gewer van elke goeie gawe. Ek vra vanmôre, Here, dankie dat U in hierdie week vir Willie deurgedra het met die oogoperasie. Ou Willie, dankie dat die Here was vir hom goed. Dankie vir die genade van die Here. As ek na Dawid van die kerk kyk, Here, hy het 'n ontploffing feitlik in sy gesig, sy oë was benadeel, maar vanmôre sit hy hier omdat hy God geglo het. En net omdat ons gebid het, Here, dis die wonderwerk van die Here dat Dawid van die kerk vanmôre in hierdie kerk is. Dis God se wonderwerkende krag. En ons sê dankie Here omdat U groot is. Dankie omdat U ons gebed verhoor. Word verheerlik in Jesus naam. Amen. Baie dankie, jy kan die sitplek neem. Ek wil jou mooi vra. Kyk mooi vir my. Skik jou om God te ontmoet. Maak klaar om die Here te dien. Kry klaar met mense, kry klaar met nonsens, kry klaar met die verlede. Ek het nie 'n verlede nie, ek het 'n toekoms. En as die duiwel my aan enigiets wil herinner, dan sê ek vir my maat, kyk na jou toekoms, dis 'n brandende hel. Kyk maar daarna. Vir my wag daar 'n ewige heerlike glorie van triomf en heerlikheid. Halleluja. En ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat my die krag gee. Nou ons is vanmôre baie bevoorreg en baie gelukkig om kinders van die Here te wees, om God te dien. Ek vra u vanmôre, maak net jou hart oop. Ek dink wil vir ons meer gevoel uitspreek met Sharon hier voor. Pieter se pa is dood aan die hospitaal, ek het hom gaan besoek. Nou ja, ek wil vir jou sê, om in Steve Biko iemand te gaan besoek, jy stap hom, dit kos op deurstap, maar die wonderlikste is, terwyl ek by daai ou oomie, hy is maar, as ek sê, sal ek sê, Sharon, so 66 jaar. Hoeveel? Goed, so hy is nog werklik jong, maar weet jy hoe tragies, Sister Price praat, as jy wil praat, ek hoor niks. Nee, ek vingertaal verstaan ek nie. Ok, baie dankie. Ons is vanmôre so dankbaar dat die Here hier is. Dat die Here 'n werklikheid is, halleluja. Dat God by ons is. Weet jy, toe daai man sterwe, toe al die kinders daar. En wie die hartseer is, hulle gaan nie kerk toe nie. Hulle dien nie die Here, hulle ken nie die Here nie. En toe hierdie man, toe ek met die laaste minute by hom deurbring, toe moet ek vir hom sê, bid die sondaarsgebed. Toe moet ek vir hom sê, my oomie, ek moet vir jou eerder bid, dat die Here jou sake met God moet regmaak. Anders wag daar vir jou 'n ewige hel. Moenie wag tot op die laaste oomblik nie. Daar is dalk nie 'n 11de uur nie. Daar is dalk nie 'n laaste kans nie. Gebruik elke geleentheid om God in oorwinning te dien. Ek wil vir u sê Vrydag 11:00 het ons daai mense hier in die kerk. Dan gaan ek daar die begrafnis doen. Wel, een ding is ek seker, ek het nie baie oor hom te vertel nie, maar ek het baie oor Jesus te vertel. Ek het baie om te vertel oor die reddende genade van Jesus en die krag van God, en ek wil die Here loof vir sy goedheid. Lees met my saam in die ewige woord van die Here saam, hier in Psalm die tweede hoofstuk gaan ons lees vanmôre. Amen. Hy sê, waarom woel die nasies, bedink die volke nietige dinge, die konings van die aarde staan gereed, die vorste hou saamraad teen die Here en teen sy gesalfdes. Het julle gehoor? Lukas, dis waar ons is. Hierdie mense op die wêreld, die vorste hou raad teen God
en sy gesalfdes. Dis 'n treurige toestand. Laat ons hande luister. Laat ons hulle bande stikkend druk en hulle toue van ons afwerp. Jy sing 'n paar koortjies glory glory en as jy in die hemel. Nee nee nee, luister. Jy moet bande stikkend druk. Jy sal moet toue afwerp. Hy wat in die hemel woon, God die almagtige, die soewereine, die alomteenwoordige, hy wat in die hemel woon, lag en hy spot met hulle. Of hy nou 'n watse vrymeselaar duiwel het en watse demoniese mag het, God lag vir dit. Sissie, hoeveel jaar is daar as jy vry? Sê dit weer. 95 dae. Vat sy verdowingsmiddels en sy smy dit neer om nooit weer te vat. Gee die Here hande klap. Dis lekker man. Dis wonderlik dat die Here mense kan help en vrymaak uit die poorte van die vyand se mag uithaal. Jesus kan alles doen. Dan gaan hy verder. Dan sal u hulle aanspreek in u toe in sy toren en sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. En tog het my koning gesalf my heilige berg. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê. Nou praat ek met jou. U is my seun. Vandag het ek u gegenereer. Mens, kan jy besef dat God vir jou sê jy is sy seun? God sê jy is sy dogter. Jy's nie hier jy's nie 'n lieplapper nie. Almal stamp jou nie rond nie. Jy's 'n koningskind. Jy's wonderlik. Halleluja. En dan kom ek by my woord. Hy sê ek wil vertel van die besluit. Die Here dit gesê sê. Jy's my seun. Dan sê hy eis van my. Vra van my, eis van my. Ek wil nasies gee as erfdeel en die einde van die aarde as besitting. U sal hulle verpletter met 'n ysterstaaf. Luister mooi, u sal hulle stikken slaan soos 'n erdepot. Wees dan nou verstandig. Laat jou waarsku. Dien die Here met vrees en juig met bewering. Juig met bewering. Die laaste vers sê: Welgeluksalig is almal wat by hom skuil. Welgeluksalig is driemaal geseën as jy by God skuil. Hoor wat sê die eerste hoofstuk. Hy sê vir my hierdie woorde, welgeluksalig, driemaal gelukkig, is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, wat nie sit in die kring van die spotters nie. Hy sê wat nie op die staan op die weg van die sondaars nie. Hy sê maar sy behaas in die wet van die Here. Sy behaas hierdie Bybel, dis sy behaas. Sy behaas in die woord van die Here. Hy oordink dit dag en nag, ten alle tye. Hy sal nie vrees nie. Hy is 'n boom wat geplant is by water. Ter strome wat sy blare kan nie verwelk nie. Alles wat hy doen voor hy voorspoedigheid, soos het nie met die goddelose nie, hulle soos kaffe, hulle word verstrooi. Daarom sal die goddelose nie bestaan in die oordeel en die sondaar in die vergadering nie, want die Here ken die weg van die regverdiges, maar die weg van 'n goddelose sal vergaan. Vanmôre sê ek, die Here weet van my. Jesus ken my, hy is die Alfa, hy is die Omega, hy is die begin, hy is die einde, hy is die eerste, hy is die laaste, hy is die leeu uit die stam van Juda. En ek wil vir u sê vanmôre, dis lekker om te weet, Jesus sê eis van my in die agste fase, en God sê vra maar net vanmôre. Ek gee nie wat om wat in jou liggaam aangaan nie, ek gee nie om wat met jou bankrekening aangaan nie, ek gee nie om wat met jou omstandighede aangaan,
my, vra by die Here. Hy sê eis van my, hy sê eis van my, hy sê ek wil nasies gee as jou erfdeel en die eindes van die aarde as jou besitting. God wil jou seën, jy's 'n geseënde van die Here. Ek is meer as oorwinnaar, ek het in die teenwoordigheid van 'n lewende God. As hier 'n duiwel instap, gaan hy hardloop, want God is hier. As hier 'n gebinde instap, gaan hy vry wees, want die krag van die Here, Here is hier. Hy kan red, hy kan vrymaak, hy kan verlos. En as jy vanmôre half-half is, dit beteken so positief, as jy glas halfvol water maak, dan sê nie hy is half leeg nie, hy sê hy is half vol. Ek wil nou vir jou sê, as hy nie vol is, is hy nie vol nie. As hy half is, hy half. Jou binneste moet met God gevul raak. As jy nie vol van die Here is nie, is jy 'n oop teken vir die duiwel. Ek weet, hier is 'n paar wat ek nou skiet so by jou voorbij, maar luister so lang. God gaan jou help, jy gaan vrykom vanmôre. Ek sal jou ook by die hand haal as jy nie self kom nie, maar God gaan jou help vanmôre. Luister mooi, hy sê, Johannes 10:9 sê, Jesus is die deur. Daar is geen ander deur waar jy in ons kan gaan nie. Net Jesus. Johannes 14:6 sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg waarop jy sal moet wander. En ek wil vir jou sê, luister mooi, the blood had never lose its power. As ek vanmôre kyk, ons suster Skooman, Martie het daai knie operasie, sy is so brand new, Martie, jy moet nou koordans met daai nuwe knie van jou hoor. Prys God, die Here het vir haar so wonderwerk gedoen, aan God al die ere. Maar ek wil vir die kinders van die Here sê, die duiwel het 'n komplot. Hy sê die konings van die aarde, die vorste hou raad teen die Here en sy gesalfdes. Daar is 'n komplot teen Pinkster en die ware egte vuur. Hulle wil reneer, hulle wil praat, maar daar's niks te praat nie. In die laaste dae sê God, gaan ek my gees uitstort op alle vlees, jylle sal profeteer, jylle sal in tale praat, die krag van die Here sal op jylle kom. Hy sê, God sê, jylle sal een gees in jylle binneste kry, wat haar die demoonse mag gaan verbreek. Na wie luister jy? Hier in jou oor is daar baie stemme. Want hy sê, jy is nou goed. As jy so stoop en dan sê jy achter hom aan, ek is nie goed nie. Dan hoor 50,000 demone dit. En dan vertel hulle dit vir die volgende paar jaar vir jou. Hoe sleg is jy? Pas op wat jy sê. Daar is krag in jou woorde. Ek is 'n wenner! Ek is 'n wenner! Kan ek sien wie van julle glo jy gaan wen? Sies toch, almal glo, maar daar is wat ek nie glo nie. Dis so lekker as jy net kan bly glo. Ek is 'n wenner. En wie as jy kan sê, ek wil jou vertel dat jy is my seun, ek het jou gegenereer. Man, dis 'n wonderlike ding. Ek wil vir jou sê, ek kanselleer elke dreigement van die duiwel, wat vir jou sê, jou ou man gaan dit nie maak nie, hy dien die Here so halfhartig, hy gaan nog op die einde uit die waarheid val, jy sal maar alleen God moet dien, jou vrou wil nie lekker regkom nie, sy wil God nie ten volle dien nie. Ek wil vir jou sê, in die laaste dag gaan mense tot bekering kom, ons gaan hierdie bidkamer laat weer uitdeel, hulle sal huil, hulle sal tot God roep. En as jy vanmôre hier in is nie bekeerd nie, jy kan nie tussenin wees nie, jy is gered of jy is ongered, jy is op pad hemel toe of jy is op pad hel toe, jy is vanmôre aan die brand of jy is ou dooie lampe wat net rook en wat ander se oë laat brand. Maar as jy vanmôre wil die vuur van God in jou lewe, as jy wil nuwe lewe, God gee nuwe krag. Halleluja. My broer, daai Rooms-Katolieke broer van my, hier moet jy baie met my hand, ek sien of jy is nog by ons is. Haar sê, nee, hy moet aan die brand wees daai. Ek wil nog daai, ek wil met my grootste begeerte, daai die Here moet daai Rooms-Katoliek doop met die Heilige Gees. Hy moet so staan karababa shalaba ronda la bakashienda. Ja, tu ronda la bababanda. Ek glo aan die bonatuurlike werk. Dis wat God vir jou moet gee hoor. Daai alle ander goedjies het nie gewerk nie. Hierdie een gaan werk. Ter glo God. Halleluja. God wil vir jou die beste gee. Hoor vanmôre die woord van die Here. Hy sê vir my in Jeremia, hy sê, "Het jy my nie aan
geroep nie, my vader en die benauwe en die getrouwe vriend vir my van jou jeugd was ek met jou, sê die Heere, God het jou lief, hy sê, weet jy nie besef nie, maar die mens is vrede, die mens is in hierdie laaste dag verstoot hy God, en ek wil vir jou sê, by die Heere, is vanmorgen alles moontlik, God wil een nieuwe ding doen, hy wil jou leven aan die brand steek met een nieuwe vuur, hy wil een nieuwe ijver in jou binneste gee, ek wil vanmorgen vir die sê, ek glo God vir herleving, ek glo vanmorgen in Jesaja 43 sê, omdat jy baie kostelik is, hy sê, want ek is die Heere jou God, die Heilige, hy sê, ek het jou uit Egypte, ek het jou losprys vir jou geword, luister mooi, dis die vierde vers, omdat jy kostelik is, hooggeacht, omdat ek jou lief het, daarom gee ek mens in jou plek volke, hy sê die vlees, wees nie bevrees nie, ek is met jou, ek sal aan jou die noorde gee en die suide gee, God sê ek is met jou, vat so en sê God is met my, God is met my, man ek wil jou wakker maak, die 13e vers sê, ook vandag sê ek dit, niemand red uit my hand nie, ek werk, wie kan dit keer, God sê, niemand ruk uit sy hand nie, hy sê, hy werk, en jou negatieve kop, ek moet amper sê, ek nou ander die goed wat jy doen, jy weet, al die goed wat jy doen, jy sê, ach pastoor, as ek net die, as ek die in het, as ek so snap sê, dan voel ek beter, my God, jou domhoener, dit maak van jou groter hoener, as die seën jou vry gemaakt het, is jy waarlik vry, jy suig het nie uit die borrel uit nie, jy kry dit by Jesus en by Jesus alleen, moet nie nou kwaad word, ek het nou net begin, ek is nie kwaad vir jou nie, ek lyk jou, lyk dit nou nog mooi, dink nie aan die vorige dinge, die 18e vers, slaan ag op wat vroeger gebeur het, ach pastoor, my verlede is maar swak, ek was maar een rabbies, ek moet nie een rabbies bly nie, pastoor, God sê, jy is kostbaar, jy is uitgeroep, jy is heilig, jy is een geseende van die Heere, luister mooi, ek sal nou nie van Herman het een kras woord, Herman, wat sê jy was hulle, nou, okay, los het maar, hy sê, Herman in sy lees, hy sê vir jou wat jy was, hy sê, luister mooi, kyk, ek gaan iets niets maak, ek gaan het uitspreid, julle sal dit nie merk nie, ja, ek maak een pad in die woestijn, en riviere in die wildernis, ek wil jou sê, hulle kan waterprobleme in Suid-Afrika, hulle kan boer, laat hulle pink word, hulle kan maak, waar al die pompe staan by te dien, wat hulle is te dom om het recht te maak, hulle het mense in dien, wat nie opgewas is, wat die werk moet doen nie, hulle kan het nie doen nie, hulle is stupid, hulle het nie geleer om het te doen nie, hulle het hulle ingedruk op ander redes, en die hele ou bezigheid val uit mekaar, maar weet jy wat, te midde van alles, weet jy wat, gaan Suid-Afrika red, een waarachtige herleving, een terugkeer na God toe, ek bid dat die Heere vir ons een president gee, wat gees vervuld is, ek bid dat die kabinet sal sitte met mense wat die heerlijkheid van God ken, ons is moeg vir lieg en bedrieg, ons is moeg vir valsheid en oneerlijkheid, vir steel en vir valse beloftes, maar ons glo in die God van wonders, ons glo aan die bonatuurlijke goddelike ingrypinge, ons glo dat die Heere dit kan doen, hy kan alles doen, hy kan alles doen, halleluja, en ek wil jy moet het vat, halleluja, die Heere het jou lief, hy sê eis van my, vraag net van my, vraag vir die Heere, vanmorgen as jy moet vraag, en ek jou sê vraag, dan kyk jy na my so vlakerig, en dan sê jy, ach pastoor, ek weet nie hoor, wat sê Luka, Markus 10, hy sê, hulle was uitermate versla, en sê, wie
kan dan gered word. Maar hoor wat sê Jesus. Maar Jesus kyk hulle en hy antwoord, by mense is dit onmoontlik, maar by God nie, want by God is alle dinge moontlik. By God is alle dinge moontlik. By God is alle dinge moontlik. Hy vat die draggie en hy maak haar vry. Is dit waar, Magda? En sy het 'n blydskap en sy het 'n vreugde en sy het 'n heerlikheid en 'n joy. Halleluja. Nie respect vir 'n ou pompoen wat het sonde bly nie, man. Jy gaan hel toe buiten dien. Wie dis vreeslik, broer Frans praat met my vanmôre. Dis 'n geseënde ouderling daai. En hy vertel my vanmôre hoe God met hom praat by daardie 144,000. Hoe heilig afgesonder is. Nou daar's nou 'n ou klomp wat hier in die straat met boekies loop. Wie daai mense glo net 144,000 gaan iemand toe. Ek sê eendag vir een, ek sê hoekom verkoop jy hierdie boekies en bly jy praat? Ek sê dit daai jou hemel is vol, daar's nie plek vir nog nie. Wat wil jy nou nog aanvoeter? Jy pla my net, man. Jy het heeltemal jou hemel is klaar te vol gaan. Ek wil vir jou sê, luister mooi, God wil wonderwerke doen. Ek wil vir die kerk van die Here sê, jy is nie net gebore om te oorleef nie. Ag pastoor, ek het dit daarom gemaak. Ek is nie daarom gemaak besigheid nie. Broer Willie, ons style, ons manne is dit wat meer as maak, man. As jy wil dit maak, ek hou om Martens vanmôre gaan haal, mense, 86, hy staan soos pen so reguit. Sy kinders sê, pa, jy ry nie meer kar nie, sê, dan kom al pastoor my. Maar ek gaan kerk. Is reg, ja. Maar ek gaan die Here dien. 86, onberispelik, hy so pen reguit. Hy het so 3 minute vir my gewag, ek dog hy gaan hom wip. Hy sê, nee, ek lekker vars die buitenkant. Sommer lekker om te wag, prys die Here. Ek wil vir die kerk van die Here sê, kom ons dien God. Kom, ek maak gauw, man, ek wil gauw kom, ek het, hier gaan iets gebeur. Ek wil vir jou sê, weerstaan die duivel en hy gaan van jou aflig. Vanmorgen het jy die situasie al aanvaar. Jy aanvaar dinge wat met jou gebeur het. Jy aanvaar bindinge. Jy aanvaar om te verloor. Party mense sê, ach pastoor, ek gaan dit nie maak. Maak nie. Jy gaan dit nie maak nie, jou. Pastoor, ek is, maar ek, dit gaan nie met my goed nie. Suffer! Geniet dit! Sit in jou rabbies. Maar as jy vanmorgen kan sê, pastor, ek het a joy unspeakable, full of glory, ek het een huppel in my trippel en ek het een stik, ek het een nieuwe vlam in my hart, ek het een lus om die Here te dien, ek gaan juig daar in die hemel, ons gaan loof, ons gaan krone dra, sal het daar nie heerlik wees nie, aan die lam is geslag, hy die volle prijs betaal, what a joy that will be, when Jesus I shall see, as ek by hom gaan uitkom, halleluja, luister nou mooi mense, ek wil vir jou sê, die woord van die Here bly ewig waar. God sê, bly net jy by die Here, dis al wat ek vir jou sê. Ek sê daar, somebody wat jou wil aanraak, jou vroukie, sy doen alles wat sy nie mag nie, sy lei aan bloedvloeiing, vir so lang al sy al haar geld vir die dokters gee, hulle vat net, ou mate, hoor jy, hulle vat net, hulle het nou vir oom Martens, hulle het sommer een nieuwe pas aangeer en gesit, maar dit ook reg, ou Martens, ons gebruik die pas aangeer, laat hy help pomp, maar laat ons het deurgaan, hy was nou lang buit aksie tot hy die Here is, maar die mediese dink hulle kan, maar ek sê eindelijk is het net wat God wat kan, hoor nou baie mooi wat ek eindelijk wil vir jou sê, ek weet jy as toe die vrou vat, toe sê die Here, iemand het geëis, eis van my, en ek gaan vir jou gee, jy sit in die kerk diens na diens en jy vra niks, jy gaan niks kry nie, pastoor ek kom nie deur nie, man, jy gaan nie so deurkom nie, die vrou eet nie so, amper sê ek sokkel sikkel nie, sy het gelat waai, en toe gryp sy, haar vat, was raak wat, jy vat, maar jy vat so treurig, jy sê, ach pastoor, ek vat ook maar, maar jy vat met die ou leeu hand, jy vat nog mis ook, vat vas,
vat daai kussing van jou man en salf hom met olie en sê Here, al die duiwels gaan hardop as jy kop op hierdie kussing neerlê. En dan doe jy vir jou vrou sommer dieselfde. En dan vat jy die olie en dan salf jy daai skoene en dan vat jy die druiwesappe en dan sê jy Here, ek salf. Hier's 'n vroutjie, daar's mense wat by verkeerde plekke ingaan waar sonde en hel is. Ek wil vir jou sê, as jy nie wil hê hulle moet ingaan nie, dan salf jy met olie en jy salf jy met die druiwesap en jy sê Here, ek breek hulle, want ek wil nou vir jou in jou oë kyk en sê jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy kan nie vanaand in die hole en die sondeplekke wees en môre kom jy in die kerke en jy steek jou hande op en jy sê heilig, heilig, heilig nie, as God nie maandag en dinsdag en woensdag en donderdag en vrydag en saterdag heilig is nie, dan is dit nie net 'n sondag heilig nie. Hy is elke dag heilig. Hy is in jou lewe. Hy is koning. Hy is Heer, hy is meester, of hy is niks. Jy moet jou wip of regkom. Jy dien God of jy dien hom nie. Jy's aan die brand of jy's morsdood. Okay, ek moet nie kwaad word nie. Raaitjie wees nou vir my groot nou. Kom ons luister mooi. Wat sê, welgeluksalig is die mens wie die Here se ongeregtigheid nie toegereken het nie. Luister, in wie se gees geen bedrog is nie. Hy kyk nie pornografiese goed nie, daar's nie bedrog in hom. Hy kyk nie dan hier en dan daar nie. Dis God en God alleen. Dis nie dan Hollywood en dan die Here nie. Dis die Here en die Here alleen. Amen. Jy nie kan amen sê nie, sê hy na. Want dit is die waarheid. Hy sê, u, die 7de vers, is die skuilplek vir my. U bewaar my van benoudheid. U omring my met 'n vrolike gesang. Halleluja. Ek sê as God vir jou is, dan het jy oorwinning. Ek wil vir die mense in hierdie kerk sê, luister mooi. Prediker 3:5 sê, vertrou op die Here met jou hele hart. Steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë en hy sal jou baie gelyk maak. Ken God vanmôre in al jou weë. Hoor wat sê Jesaja 5:13. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Jakobus, ekskuus. Hy sê, is daar, hy sê, iemand opgeruimd? Laat hom psalms sing. Is daar iemand siek? Kry die ouderling, hulle wil jou salf en vir jou bid. Luister, die gebed van die regverdige het groot krag. En wie wat sê in Efesiërs 5:10, hy sê wanneer ons by mekaar kom, spreek onder mekaar, psalms, lofsange, geestelike liedere, sing. Hy sê, luister, psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Wie wat het jy nodig? Jy het partykeer net 15 minute in die kerk nodig om terug te val. Ja, jy moet net voor kerk lank genoeg sit en almal se klagtes luister. Mense, dit klink so pateties, jy voel is verby. Ek wil vir jou vanmôre sê, man, my God maak my 'n wenner. Hoor die woord van die Here, hy sê in Jesaja 55, almal wat dors is, kom, sonder geld, kom koop, kom geniet. Hy sê in die 6de vers, soek die Here terwyl hy te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Ek wil jou vanmôre nooi, sal jy roep? Jy roep baie goed. Party roep dokter. Ek wil vir jou sê, dokter is reg, maar net tot op 'n stadium, want jy God nodig. Dan moet God die wonderwerk doen. 2 Korintiërs 6:1 sê, as medewerkers vermaan ek, dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Want hy sê, in die tyd van my welbehaag, het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp. Nou, sê agter my aan nou, sê weer, nou is die tyd van welbehaag, nou is die dag van heil. Ek sê, man, as daar iemand is wat ly, God wil 'n wonderwerk doen. God gaan 'n wonderwerk doen. Die Here sal 'n wonderwerk doen. As jy vanmôre net kan glo, alle dinge is moontlik by die Here. Luister mooi, ek moet nog 2 skrifgies hê, dan kan ek klaarmaak, maar ek dink ek moet dit sê. Daar's 'n ou koortjie dat ek hom eers gee. Jy voel vanmôre so beswaar. Ek kan sien party van jy lyk vir my jy dra die hele wêreld. Ek wil vir jou sê, take your burdens to the Lord and leave it there.
Raak ontslaa van jou laste. Ag pastoor, dit gaan sokkel, sokkel. Pastoor, dit is my finansies, my besigheid, my die mense. Ek, dis waar. Dis almal in daai probleem. Maar weet wat? God is groot. God is goed en die duivel is vuil goed. En as jy by die Here bly, kan jy oorwinning hê vanmôre. Wie wat sê by Psalm 50, 15, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou help. Ek wil vanmôre sê, ek wil God aanroep. Ek wil by die Here uitkom. Ek wil herlewing hê. Ek wil die salwing van God in hierdie plek hê. Ek wil hê die Here moet vanmôre die gety draai. Ek sê, u wat vanmôre in slawerny vasgevang is, jy wat vanmôre maar net 'n banksitter is, jy's maar net in die kerk. Jy weet ook nie hoekom ek hier is nie. Ek wil jou sê, vir hierdie doel het die seun van God gekom om die werke van die duiwel te verbreek. Ek is moeg dat mense in en uit die kerk uitstap. Hulle stap ingebind en hulle stap gebind uit, hulle lieg as hulle inkom en hulle lieg as hulle uitkom. Ek wil vir jou sê, jy sal moet ophou lieg. Die heerlikheid van God moet besit neem. Die krag van die Here moet in hierdie kerk werk. Ek sê, ek voel nou die salwing van God is hier. Ek voel die Shekina glorie van die Here is hier. Hy is hier om jou vry te maak. Hy is hier om jou in die brand te steek. Ek gee nie om waar is die pyn nie. Al voel jy vanmôre pastoor, by jou besigheid klop nie so lekker nie, God sal hom laat reg klop. Pastoor, ek weet nie, dis nie reg nie, God maak dit reg, moenie worry oor die uiterlike nie. Laat hierdie ou body maar bietjie suffer. As ons jou hart reg kry, het ons baie reg gekry. As ons jou kry dat jy 'n kind van God is, is ander dinge gou goed reg. Maar vanmôre is 'n wonderlike diens. Hierdie is 'n diens van heerlikheid. Hierdie is 'n diens waar God gaan wonderwerke doen, waar ons die duiwelse magte gaan breek. Ek vra jou nie om in my kerk aan te sluit nie. Ek vra nie of jy my like nie. Ek worry buitendien nie, ek like jou. So wat maak die saak? Al wat ek vra, dat jy vanmôre God 'n kans moet gee. En dit hulle wat vanmôre sê, pastoor, in my lewe is daar 'n groot behoefte, ek het God nodig. Steek vinnig jou regterhand op en sê, ek het God nodig. Steek op. Die een langs jou nie God sit nie, steek sommer die eens hand op. Prys God, man, prys God, hulle kom. Daar so baie gereageer. Ek wil vir jou sê, God is in hierdie plek. Wie van julle gewaar die Here in hierdie plek? Wie gewaar die krag van die Here? Ek wil net nou luister, dat eers na my toe kom. U wat vanmôre eerlik is, haal nou die mombakkies af. Ons speel nie kerk nie. Ek is nie hier nie, al vir almal is ek lief, maar ek is met God eerlik. En jy voel die pastoor, hier is 'n binding in my lewe wat gebreek moet word. Staan net aan jou sitplek op. Staan op. Dankie. Want daar's my mense met guts. Dit kos 'n bietjie ruggraat. Staan. Sê vanmôre moet ek vrykom. Staan. Al wat julle doen, stap uit. Kom staan hier reg voor by my. Een lang ry. Kom gou. Kom. Moenie gaan sit nie. Dan kom haal ek jou. Kom. Kom, elke gebinde sal vry wees. Elk vyand mag staan, een lang ry, kom in, as ons nie een ry, maak ons twee rye, as nie twee maak, jy maak ons drie, prys God, God is in hierdie plek, halleluja, maak een tweede ry, maar maak so op even my een meter tussenin, dat ek so tussendeur kan kom, halleluja, God is in hierdie plek, amen, prys die Here, jy wat vanmôre voel, Here, ek is werklik waar, dankbaar aan die Here, maak plek, laat allemaal lekker kan staan, maak plek vir lekker, lekker, amen, staan bietjie die kant toe, laat dan nog weer, hierdie mense nie ver voel nie, dankie, hulle is hier, dis lekker, ieda aan die banke nou, ek wil vraag, mooi, Lukas, allemaal van julle, kom nou, kom staan, die Heilige Gees vervulde, die wat kan, kom vorm een rij reg achter hierdie mense, kom julle gesalfdes van die Here, kom staan reg achter, al die gesalfdes, al ons geseende, kom staan achter hierdie mense, voer om, staan julle so bietjie voor en toe, daar moet nog een rij in, kom, hulle kom nou, daar kom een rij, nog een rij, wat hier achter hierdie mense gaan staan, wat hulle hande gaan uitsteek, amen, wat die salwing van die Here in hulle lewe dra, kurabanda rabashebenda, halleluja, halleluja, loof die Here, steek net julle hande uit na hulle toe, steek net julle hande uit, kurabanda rabakashalabaronda labandia, loof die Here, wil ek kom hier, halleluja, halleluja, ons gaan elkeen hier voor salf met olie,
As ons jou met olie gesalf het, salf elkeen met olie, jy begin sommer in die kamp, salf jou as die Heer. Hou jou hand in die lig, hier aan die banke staan, en dan bid julle saam met ons, val julle, staan net op en bid saam, roep en bespreek lewe. Hou en die wat ek al staan, die sit en bid, bid net, bid net, bid net, roep lewe, roep lewe, roep lewe. En hier die Jesus van God,